Ja, ons het mos nou nuwe bure. Hulle het so weer terug ingetrek. Ek het hulle nou nog nie gesien nie, maar gister terwyl ek daar in die tuin staan en bossies uittrek, vang my oog iemand daar by die heining staan. Ek kyk toe op en dis toe die nuwe buurvrou. En dit lyk asof sy my iets wil vra. Ek stap toe maar oor na die heining toe en op ons ouderdom probeer ons manne mos maar altyd cool lyk. Veral as daar iemand mooi is en hoe nader ek aan buurvrou stap, mooier lyk sy. Maar daai mooiheid befok ons breins ook mos. Daar by die heining toe gaan staan ek so nonchalant en leun teen die draad. Dis toe ek voel hoe my bene onder my pad gee. Ek maak daar 'n split wat skrik vir niks en ek moer neer daar op die grond. Maar nog steeds kon ek nou nie presies uitvind wat het gebeur nie. En ek strek my hand uit om myself teen die draad op te tel. En dis toe dat ek besef wat ek doen. Maar dit was te laat. Daai electric fence tel vir my op en ek gooi vir my oor daai heining. Hulle sê mos alles gebeur so in slow motion as daar ongeluk is en jy kan alles in groot detail sien. Wel, die eerste keer toe ek daar verby die buurvrou gaan, toe sien ek die gaatjies hier bokant haar oog, waar sy die haartjies uitgetrek het om haar oogwimpers te pluk. Die tweede keer toe sien ek in haar mond het 'n paar stukkie lipstifie vasgesit het nog. Die derde keer wat ek verby haar gaan, toe sien ek hier onder haar neus swart haartjies. Baie ligte haartjies, maar daar is swart haartjies gewees, so sy gaan nog 'n probleempie hê in 'n paar jaar se tyd. En die vierde keer toe ek verby haar gaan, toe sien ek hier in haar oor daar besig om twee hare uit te groei. Toe is my momente natuurlik nou lekker groot genoeg en daai fence gooi vir my tot deur aan die kant tussen die tannie se kinders. En terwyl ek my kop so uit my gat uit probeer trek het, hoor ek haar vra: "Werk hierdie electric fence nog?" Fok, die tannie is nou nog kwaad oor al haar kinders wat ek so plat geval het.